Vandag stop ons by Psalm 66 en die titel van vandag se Psalm is Waarlik, God het gehoor. Hy het geluister na die stem van my gebed. Psalm 66 vers 16 tot 20. Kom luister en laat my vertel julle almal wat God vrees, wat hy aan my siel gedoen het. Ek het hom aangeroep met my mond en lofgesang was onder my tong. As ek ongeregtigheid bedoel het in my hart, sou die Here nie gehoor het nie. Waarlik, God het gehoor. Hy het geluister na die stem van my gebed. Geloofd sy God, wat my gebed nie afgewys en sy goedertierenheid aan my nie onttrek het nie. Wanneer ek vanmôre hierdie psalm lees, word ek gevul met dankbaarheid, omdat ek onthou toe ek in 1982 my hart aan die Here gegee het. Ek onthou hoe verlore ek was en hoe ek desperaat met my bankrot bestaan voor hom gekniel het. Ek onthou hoe ek hom aangeroep het en hy my aangehoor het en 'n nuwe lewe vir my laat aanbreek het. Dawid sê in sy psalm vandag dieselfde in sy eie woorde. Hy nooi ons opgewonde om te kom luister na hierdie lied wat hy nie kan terughou nie. Dawid sing 'n lied van sy redding. In Psalm 40 lees ons hoe Dawid 'n soortgelyke verhaal sing wat vertel van die Here wat sy desperate gebed gehoor het en hom gered het. Kom ons lees sy verhaal. Psalm 40 vers 2 tot 5. Ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig en my hulpgeroep gehoor. Hy het my uitgetrek uit die put van die dood, uit die slijmerige modder, my op 'n rots laat staan en my weer op vaste grond laat loop. Hy het 'n nuwe lied in my mond gelê, 'n loflied vir ons God. Baie sal daarvan hoor en hom die eer toebring. Hulle sal op die Here vertrou. Dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel. Dit is die groot geheim wat Dawid aan jou en my wil kommunikeer vandag. Dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel. Mag ek vandag dalk openlik en reguit praat en miskien in baie duidelike taal vir jou die evangelie verduidelik. Adam het saam met Eva in 'n perfekte staat van lig geleef in die paradys. Geestelik lewend om vir ewig in God se teenwoordigheid te leef. Adam en Eva se rebellie teen God, wat gelei is deur Lucifer, het hulle laat sondig en veroorsaak dat hulle geestelik gesterf het. Genesis 3 vers 3. Maar die vrugte van die boom, wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Daarmee het Adam sy heerskappy en autoriteit oor die aarde weggegee vir Satan, om onder sy heerskappy te leef op aarde. Ek en jy is dus gebore onder dieselfde heerskappy van Lucifer, oftewel die heerskappy van sonde en ewige dood. Kom ons lees hoe verduidelik Jesus dit self in Johannes 8 vers 44. Julle is kinders van die duiwel. Hy is julle vader en julle wil doen wat julle vader wil hê julle moet doen. Hy was van die begin af 'n moordenaar en hy staan nie aan die kant van die waarheid nie, omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy leuntaal praat, is dit volgens sy aard, want hy is 'n leuenaar en die vader van die leuen. Paulus verduidelik het so in Efesiërs 2 vers 1 tot 3. En julle het hy lewend gemaak, wat dood was deur die misdade en sondes waarin julle tevore gewandel het. En volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk, onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die toren, net soos ook die ander. Omdat ons geestelik dood is, kan ons nie met God in verhouding wees en dus ook nie na die dood, na sy geestelike bestemming toe gaan, wat die paradys is, tensy ons nie geestelik gebore word en bevry word van die mag van sonde en ewige dood nie. Hoor wat sê Jesus vir Nikodemus in Johannes 3 vers 3. Jesus antwoord en sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie.
Hoor wat sê Jesus vir die Samaritaanse vrou in Johannes 4 vers 23 tot 24. Maar daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders, die Vader, in gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid, moet hom in gees en in waarheid aanbid. Kom ons kyk wat sê God vir die vrou en vir Satan na die sondeval in die paradys. En hierin lê die krag van die evangelie. Genesis 3 vers 13 tot 15. Daarop sê die Here God aan die vrou: "Wat het jy nou gedoen?" En die vrou antwoord: "Die slang het my bedrieg en ek het geëet." Toe sê die Here God aan die slang: "Omdat jy dit gedoen het, is jy vervloek onder al die vee en al die diere van die veld. Op jou buik moet jy suil en stof moet jy eet al die dae van jou lewe. En ek sal vyandskap stel tussen jou en die vrou, en tussen jou saad en haar saad. Hy met 'n hoofletter sal jou die kop vermorsel, en jy met 'n klein letter sal hom aan die hakskeen byt." God sê dus vir jou en my, dat ons deur Adam en Eva onderworpe sal wees aan Satan se heerskappy, deurdat hy ons aan die hakskeen byt, en ek en jy van nature sonde sal doen en daarvoor sal moet hel toe gaan, tensy jy en ek die knie buig voor die een wat Lucifer se mag vernietig aan die kruis. Let op dat God hier van Jesus praat, en hy word met 'n hoofletter gespel. Hy wat Lucifer die kop sou kom vermorsel, eeuwe daarna aan die kruishout van Golgotha. Deur Jesus se kruisdood word jy bemagtig om te rebelleer teen Satan en die knie van gehoorsaamheid te buig voor Jesus. Daardeur word jy geestelik gebore om nee te sê vir sonde en dood en sodoende geestelike vrugte te dra wat God behaag. Deur Lucifer het ons geval uit die paradys, maar danksy Jesus se kruisdood kan ons weer op pad wees terug paradys toe. Daarom kan die psalmdigter sing: "Waarlik, God het gehoor. Hy het geluister na die stem van my gebed. Geloofd sy God, wat my gebed nie afgewys en sy goedertierenheid aan my nie onttrek het nie. Want hy het my uitgetrek vanuit die put van die dood, uit die slijmerige modder, my op 'n rots laat staan en my weer op vaste grond laat loop, die rots van Jesus Christus. Hy het my nuwe lied in my mond gelê, 'n loflied vir ons God. Baie sal hierdie lied hoor en in vrees op die Here vertrou." Hierdie is die goeie nuus van die evangelie in 'n netedop. Die vraag is: het jy al besef dat Jesus die slang se kop vermorsel het sodat jy gered kan word? Romeine 10 vers 13 sê: "Want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word." Johannes 1 vers 12 tot 13 sê: "Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy die mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo, wat nie uit die bloed of uit die wil van die vlees of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is." Mag hierdie woorde jou hart vandag aangryp en jou lewe radikaal verander. Tot 'n volgende keer. Shalom. Die hand het my kom haal, my voete het ver gedwaal, en so klink my verhaal. Ek was alleen en so verlore, en die lewe het sy rug op my gedraai. Nou staan ek hier verleen, met baie om te leen, van die eindeloose liefde. Ek is gevul met soveel vrede, en hier reen al die liefde oor my.
is nie meer verlore. Ek het veilig my ras by U gevind. My sonde is nou vergewe by U, o Heer. Alles het niet geword. My hart is nie meer verlore. Ek het veilig my ras by U gevind. My sonde is nou vergewe. En ek vaar my richting so, sonder lig in my lewe, het ek verlang na rus en vrede, en een huis waarin ek altyd kon bly. Met my arms uitgestrek, kon ek hardloop na die plek, my Vader, sy liefde, en sonder kwaad, met geen verwyte, vou die Vader sy arms rondom my. Alles het niet geword.